Ons oë gerig op die Here ons God, totdat hy ons genadig is en vir ons vrede gee. Ontvang ook die seën van die Here. Die Here is genadig en barmhartig oor elkeen wat hom dien. Die Here seën jou met sy teenwoordigheid en met vrede. Ons gaan 2 liedere sing. 2 bekende liedere, God is hier teenwoordig, lied 159 en ook lied 163, soos 'n wildsbok wat smag na water, so smag my siel na die Here. Daarna kan ons weer gaan sit. Kom ons sing dit saam.
Hier in Spreuke 4 vers 23 in die woord van die Here kry ons hierdie wonderlike woord: wees veral versigtig met dit wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Nou sedert die vroegste tye is dit so aanvaar dat 'n mens se hart is die kern van jou menswees. Jou hart is die setel waaruit alles ontstaan, jou gedagtes, jou emosies, jou gevoelens, jou woorde, jou denke, alles kom letterlik uit jou hart uit. So dit wat in mense se harte leef, ons beleef dit ook in die wêreld, dit wat deel is van ons harte, dit bepaal ook hoe die wêreld en die samelewing rondom ons lyk. En nou is die vraag vir oggend, en daaroor kan ons net vir 'n oomblik ook stil word voor die Here. Die vraag is, hoe lyk ons harte? Hoe lyk die harte van mense? Of hoe moet ons harte dan lyk as kinders van die Here? En hier in Filippense 4 vers 8 en 9 skryf Paulus daaroor aan die gelowiges daar in Filippi. En dan sê hy verder, broers en susters, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen, en God wat vrede gee, sal by julle wees. Hoe moet ons harte lyk? Waaroor moet ons dink? Waarmee moet ons besig wees elke dag van ons lewe? Hoe moet ons reageer ten opsigte van dit wat in die wêreld rondom ons ook gebeur, met dit wat waar is, dit wat reg is, dit wat rein is, dit wat mooi is, dit wat prysenswaardig is, dit wat waarde het in die oë van die Here, dit wat lofwaardig is, dit waaroor die wêreld ook hulle wat ongelowig is dalk is, sal sê, maar as ons dit sien, dan is dit goed, dan maak dit sin, dan het dit betekenis, en die God wat vrede gee, sal by julle wees. Mag die Here vir ons elkeen in ons eie gemoed, in ons eie siel, ons eie hart, hierdie vrede gee, omdat ons dit doen wat reg is en goed en mooi en waar en prysenswaardig. Ons gaan belydenis doen van ons geloof, ons gaan dit staande saam hardop doen, en daarna gaan ons ook 'n toewydingslied sing, die lied Hemelvader, ons aanbid U. Kom ons staan, doen belydenis van ons geloof, en dan sing ons daardie lied ook met vrymoedigheid. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, wat sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Hemelvader
Ons gaan vanoggend saam lees uit die Psalms, Psalm 73. Kom ons buig ons hoofde so saam ook in gebed voor die Here. Hemelse Vader, ons aanbid U, Koning Jesus, ons bring lof aan U. Heilige Trooster, Heilige Gees, ons vereer U. Here, dankie dat ons bevoorreg is vanmôre om ook saam as gemeente of as 'n deel van ons gemeente hier rondom U woord by mekaar te kom. Dankie Here dat ons weet dat U woord die waarheid is, dat ons daaruit kan leer, dat U woord ons wil opbou, ons wil versterk in ons geloof. Ja Here, dat ons elke oomblik en elke tree op die lewenspad wat ons gee van U afhanklik kan wees. Here, dankie vir elkeen wat vanoggend hier is. Ons wil bid, Here, vir ons gemeenskap, ons bid vir ons gemeente, ons bid vir gelowiges reg oor ons land. Ons bid, Here, vir geloofskrag, vir ywer, vir volharding, vir die vrede wat net U kan gee, ook in die harte, in die lewens van mense. Here, ons wil van U afhanklik bly elke dag. Ons wil bely dat ons U nodig het en dat ons sonder U nie kan lewe nie. Here, kom dan deur U lewende woord en kom versterk ons vanoggend en word verheerlik, Here, terwyl ons as U kinders hier by mekaar is. Amen. Kom ons lees Psalm 73, 'n Psalm van Asaf. God is vir Israel baie goed, vir die wat rein van hart is. Tog het ek daaraan begin twyfel, ek het byna koers verloor, want ek het die hooghartige goddelose met afguns beheën toe ek hulle voorspoed sien. Hulle het geen kwellings nie, hulle is sterk en gesond. Hulle het nie sorge soos ander mense nie. Hulle het nie teëspoed soos ander nie. Daarom hang die trots aan hulle soos 'n halssnoer en kleef geweld aan hulle soos 'n kleed. In die weelde van hulle voorspoed matig hulle enige iets aan. Smalend stook hulle kwaad. Hooghartig dreig hulle met geweld. Hulle laster teen die hemel en beledig links en regs op die aarde. Tog hang die volk hulle aan en drink gretig hulle woorde in. Hulle vra, hoe sal God dit uitvind? Hoe sal die Allerhoogste dit weet? Dit is hoe die goddelose mense is. So gaan hulle ongehinderd voort om rykdom op te hoop. Dat ek die kwaad vermy het en met 'n eed my onskuld verklaar het dus niks gehelp nie. Want elke nuwe dag het vir my teenslag gebring en elke nuwe môre straf. Maar as ek so sou aanhou praat, sou ek die verloon wat aan U behoort. Daarom het ek diep nagedink om dit te verstaan en was dit vir my bitter moeilik, totdat ek in die heiligdom van God ingegaan en besef het wat die uiteinde van die goddeloses is. U laat hulle op gladde plekke loop, U laat hulle ondergaan deur hulle eie geknoei, in 'n oogwink word hulle iets afgrysliks, gaan hulle te gronde, tref 'n verskriklike einde hulle, net soos 'n droom wat ophou as 'n mens wakker word, so verdwyn hulle, Here, as U ingryp. Toe ek verbitter was en veronreg gevoel het,
Was ek dom en sonder insig, soos 'n redelose dier, het ek my teenoor U gedra. Tog was ek nog altyd by U, want U vat my aan die hand en U lei my met U raad. En aan die einde sal U my in ere by U opneem. Daar is niks in die hemel of op die aarde wat vir my meer beteken as U nie. Al is ek afgetakel na liggaam en gees, God is my sterkte, aan Hom behoort ek vir altyd. Die wat ver van U af is, gaan verlore. U vernietig die wat aan U ontrou is. Maar wat my aangaan, dit is vir my goed om naby God te wees. Ek het die Here my God gekies as my toevlug. Ek sal van al U werke bly vertel. Broers en susters, die meeste van ons het dalk al daardie storie gehoor van die 6 blinde ouens wat een keer 'n dieretuin gaan besoek het. En hulle het voor die tyd met 'n gids gereël, sodat die gids hulle deur die dieretuin kon lei en vir hulle kon vertel van al die wonderlike diere wat hulle nou natuurlik nie met hulle eie oë kon sien nie. En so die gids hulle gelei tot by die olifant uiteindelik, en hy het hulle in verskillende posisies rondom die olifant laat staan, en hy het hulle ook toegelaat elkeen om so aan 'n deel van die olifant te raak. En die eerste ou het so aan die olifant se stert gevat. En toe sê hy, "Joe, maar dit voel vir my 'n olifant is soos 'n sterk, dik tou." En die volgende ou het so afgebuk en hy het so om die een been van die olifant sy arm so omgeslaan, en toe sê hy, "Nee, 'n olifant is nie soos 'n tou nie. 'n Olifant is baie dikker en sterker as 'n tou. 'n Olifant is soos 'n dik boomstomp." En die derde een het so vorentoe gedruk met sy hande so teen die sy van die olifant. En toe sê hy, "Nee man, 'n olifant is soos 'n stewige, sterk, growwe muur." En so het hulle een na die ander aan die olifant geraak, 'n volgende een aan die olifant se oor. En hy sê, "Maar 'n olifant is soos 'n groot waaier." En nog een aan die olifant se slurp, en hy sê 'n olifant is soos 'n sterk luislang. En die laaste een aan die olifant se tand, en hy sê 'n olifant is soos 'n stewige, groot, sterk swaard. En die gids kon maar net glimlag, want hy het mos nou besef, nie een van hulle kon die hele prentjie van die olifant sien nie. Dit was vir hulle moeilik, eintlik onmoontlik, om te beskryf presies hoe 'n olifant lyk. Nou, dieselfde probleem het Asaf, die skrywer van Psalm 73 ook. Asaf kyk na sy omstandighede vanuit, kan ons sê, die verkeerde vertrekpunt. En dit gebeur so maklik met ons, ook in tye wanneer daar slegte dinge met ons gebeur, of wanneer daar slegte dinge in die wêreld rondom ons gebeur, dan sien ons net dit raak, daai slegte dinge wat ons beleef. Dit waarmee ons gekonfronteer word, dit wat ons dalk aan ons eie lyf kan ervaar, dit waaroor ons dalk dink, dit waarvan ons bewus is. En dan vergeet ons so maklik God se groter prentjie. Dan gebeur dit so maklik dat ons soort van blind word, ook geestelik en emosioneel blind vir die werklikheid. Vir dit wat God vir ons wil laat sien. Ons vergeet so maklik in hierdie lewe, daar's regtig
baie meer as dit wat ons met ons klein menslike oogies kan sien. En dit wat ons met ons oortjies kan hoor, en dit wat ons met ons menslike beperkte verstand kan bedink en kan begryp. Ons vergeet God se groter werklikheid. En hierdie Psalm wil vir ons help om nie net so op ons omstandighede te fokus nie, maar om op God te fokus. Om in hierdie wêreld waarin ons leef, in hierdie tyd te onthou dat daar 'n God is, bokant en te midde van en ten spyte van en ook in dit wat besig is om dalk met ons en rondom ons te gebeur. Asaf was letterlik op die punt om moed op te gee. Hy was op die punt om tou in te gooi, om moed te verloor, om handdoek in te gooi, maar tog leer Asaf om uit die hoek van die Here te kyk, om die groter God-prentjie raak te sien. C.S. Lewis, die bekende skrywer, wat ook 'n teoloog was, 'n prediker was, ek dink baie min mense weet dit. As ons aan C.S. Lewis dink, dan dink ons aan Narnia, né? As ek reg is, was hy die skrywer van daai boek. Dalk is ek verkeerd. Maar daar is hy. 'n bekende skrywer, né? Nou C.S. Lewis het gesê, what you see with your eyes and what you hear with your ears determine where you stand. Die omgekeerde ook, where you stand het ons nou 'n invloed waar jy staan op dit wat jy sien en dit wat jy hoor, dit wat jy beleef. Nou kom ons hoor net hoe positief begin hierdie Psalm. Dit is eintlik aangrypend. Asaf begin hier in vers 1. Hy sê, God is vir Israel baie goed, vir die wat rein van hart is. Nou dis die vaste grond waarop Asaf gestaan het. Dis waarop jy en ek as gelowiges ook staan. God is goed. God is baie goed. Dit is wie God is. Hy is wie hy is. God kan nie verander nie. En God is goed vir ons. Dis waarmee ons groot geword het. Ook ons as gelowiges, ons as verbondsmense. Dis die boodskap verlede Sondag ook by die doop gewees. Dis die verbondsboodskap. God is goed. Jesus het dit self ook bely. Daar in Matteus 19 praat Jesus met die ryk jong man. En daar in vers 17 vra hy vir die ryk jong man, nou hoekom vra jy my oor dit wat goed is? Jy moet mos weet, daar's net een wat goed is, en dit is God. Net God is goed. Ons hoef daaroor nie te wonder nie, ons hoef daaroor nie te twyfel nie, ons hoef nie gekonfronteer word deur ons omstandighede, dit wat in die wêreld te gebeur, en te wonder, is God regtig goed nie? Of dalk te voel, joh, maar God het my vergeet, God het my verlaat nie. God is nie meer so goed soos wat hy in die verlede was nie. God seën mense. En God seën sy gehoorsame kinders. Psalm 84 sê ook, 'n son en 'n skild is die Here God. Hy gee genade en eer. Hy weerhou die goeie nie van die wat reg lewe. Dit is wat Asaf geweet het. Dis wat jy en ek as verbondsmense kan weet. Dis wat ons bely. Die Here is goed en die Here sorg. En dan vers 2. Asaf begin met hierdie wonderlike erkenning, hierdie belydenis in vers 1, God is vir Israel baie goed. En dan vers 2, tog.
tog het ek daaraan begin twyfel. Dit gee mens eintlik hoendervleis. Die een sinnetjie, God is goed. En net die volgende sin, tog het ek daaraan begin twyfel. Jy sien, dit wat jy en ek weet van God, dit wat ons glo van God, en dit wat gebeur met ons en in hierdie wêreld rondom ons, dit strook nie altyd met mekaar nie. Partykeer voel dit vir ons na 'n teenstrydigheid. Want hoe kan God goed wees as dit in die wêreld rondom ons so lyk? Of as hierdie dinge soms met ons gebeur. So Asaf het die waarheid oor God geken, hy het dit beleef, hy het dit bely, hy het dit ervaar, maar dit wat hy in hierdie lewe beleef het, hier op aarde, het hy gevoel weerspreek hierdie goedheid van God. En waarskynlik gebeur dit ook met ons. Dalk doen ons ook wat Asaf gedoen het. Ons misinterpreteer dalk die goedheid van God. Ons dink, of kan maklik dink, maar die goedheid van God beteken noodwendig seëninge. As ons nou dink aan Job se lewe was alles behalwe maklik. Job se lewe en sy omstandighede was alles behalwe pret. Maar aan die einde was Job nader aan God as ooit. Aan die einde het God Job se geloof geseën. So maklik kan ons dink, maar die evangelie gaan noodwendig oor gesondheid en dat dit met ons goed gaan, oor voorspoed, oor geluk, oor rykdom, oor sukses, oor al hierdie goed wat ons maar aan behoefte het as mense ook in hierdie wêreld. Ons kan dit maklik dink, maar dis eenvoudige leuen. Dis nie waaroor die evangelie gaan nie. Die Here laat soms moeilike goed in ons lewe toe. Moeilike tye. Jesus het dan self gesê, hy kom en hy sit 'n juk op ons skouers. Jeremia het gehoor, die Here vorm sy kinders na sy beeld. En dit vra partykeer 'n klomp snoeiwerk. Daai beeld in die Nuwe Testament van die wingerdstok wat gesnoei word. Dit vra partykeer 'n klomp skaafwerk, dit vra vormwerk, dit vra breiwerk om hierdie lomp stuk klei wat jy en ek is, te maak soos wat God wil hê ons moet wees. Asaf het geweet wie God is. Maar die wêreld, en dit wat hy gehoor het en ervaar het, dit het hom geconfuse. Dit het hom verwar. Dit het hom onseker laat voel. Asaf sê, "Sjoe, Here, kyk, hoe gaan dit met die goddeloses? Here, dit lyk of die skelms net nie moeilikheid het nie. Dit lyk asof niks hulle pla nie. Here, mense doen verkeerd, hulle leef asof daar niks meer fout is nie. Reg is verkeerd en verkeerd is reg in hierdie lewe. Here, hoe moet ek dit verstaan? Hoe maak dit sin?" Dit voel vir Asaf, sy geloof bring hom nêrens nie. Hy's in 'n tweestryd. Hy voel God laat hom in die steek. Wat 'n nut het dit in die lewe om God te dien? Vra Asaf. Letterlik. Nou ons gaan vanoggend, dink ek, baie vroom wees. As ons gaan sê, maar ek het dit nog nooit in my lewe op een of ander manier dalk gevra nie. Nie op 'n ongelowige manier nie, né, maar partykeer wonder ons, partykeer dink ons, maar hoe kan dit so wees as daar 'n God is? Dis menslik. Ek dink nie is noodwendig sonde om dit te dink nie, want dit beteken nie ons draai ons rug op die Here nie.
Asaf het nie sy rug op die Here gedraai nie, maar hy het voor God gestaan en gevra, Here, God, hoe werk dit? Hoe kan dit so werk? Hoe kan hierdie goddelose so voorspoedig wees? En u kinders kry partykeer swaar. Ek het nogal, ekskuus Dries, maar toe ek daar by Zini, ons wat 'n pad met Zini ook loop. Zini wat 'n wonderlike kind van die Here is, die van julle wat haar ken. En sy lê daar intensief daar in Bethlehem en sy worstel met dit wat oor haar pad gekom het en met al die hulp, die mediese hulp, en dan staan 'n mens daar by haar bed, dan vra jy, Here, maar hoe werk dit nou? Hoe werk dit nou? En 'n inbreker floreer hier deur ons dorp. Ons vra dit. Asaf het dit gevra. Watter nut het dit, Here? En wanneer dit met my en met jou gebeur, en ons kyk na die lewe uit ons eie menslike hoek, dan gebeur dit so maklik dat die fokus nou val op ons behoeftes, op ons gedagtes, op onsself. Dat dit gaan oor ons oorlewing en nie meer oor die eer van God nie. Dat ons dan maklik kan vergeet om God nog steeds te eer en te verheerlik, te midde van en ten spyte van wat ook al met ons of in hierdie wêreld gebeur. Dan begin ons dalk vra soos, Here, hoe gaan ek hierdeur kom? Here, het U my nie dalk vergeet nie? Hoekom gebeur hierdie dinge? Here, wat kan ek dalk verloor? Wat gaan ek prysgee? Here, wie gee om wat van my word? So as 'n mens in hierdie slaguister trap van na die lewe kyk deur 'n menslike bril, dan beland jy maklik op 'n plek of op plekke waar jy begin twyfel. Ook twyfel oor dit wat jy weet van God. En dis 'n gevaarlike plek om te wees. Want die wêreld, die duiwel, ek wou eintlik nie sy naam hier in my manuskrip neerskryf nie, maar die wêreld wil ons laat twyfel. Die duiwel wil ons laat twyfel. Die wêreld sê dit wat jy weet, dit wat jy glo, hoe jy glo, en wie jy glo, is nie goed genoeg nie. Maar weet jy dan, as ons hierdie Psalm mooi lees hier by vers 17, kom jy 'n verandering. Die atmosfeer verander, die strekking verander. Hier in vers 17 sê Asaf, hy sê, alles was vir my bitter, bitter moeilik om te verstaan. En dan sê hy, totdat ek in die heiligdom van God ingegaan het en besef het. Dis aangrypend. Ons gaan mos nou baie naïef wees om te ontken wat in die wêreld daar buite gebeur. Ons gaan baie naïef wees om te ontken wat baie keer in ons eie lewens gebeur. Die twyfel partykeer in ons eie harte, die sonde, die menslikheid, die onvermoë. Ons kan dit nie ontken nie. Asaf sê, dit was moeilik om te verstaan, totdat ek by God gaan staan het. Ek dink Asaf het 'n draai in die tempel gemaak. En daar in die tempel het Asaf gebid. Asaf was besig met die woord van God, met die wet van God, hy het die geskrifte gelees. Hy het bewus geraak van die teenwoordigheid van God en daar in die tempel praat hy met die Here en die Here praat met hom en Asaf se uitkyk verander. Dit verander van 'n menslike perspektief na 'n goddelike perspektief. Asaf begin sien soos wat God sien. Dit wat God wil hê, hy moet sien. Asaf begin verstaan. Hy begin verstaan, maar die goddeloses het nie 'n toekoms nie. Hulle pret is net tydelik.
Hy kry rus vir sy siel daaroor. Asaf sien deur sy eie dwaasheid ook, dat hy deur die verkeerde bril na die lewe en na sy omstandighede gekyk het. Hy ontdek hoe sy eie hart lyk. So maklik kan jy en ek ook vir God vergeet. Dalk in 'n onbewaakte oomblik. Vergeet ons die woord van die Here. Vergeet ons dit wat ons van kleins af geleer het. Vergeet ons dit wat ons weet. Dit wat die Heilige Gees hier in ons harte vasgebind het. So Asaf ontdek ook, hoe lyk sy eie hart? Ons kan so maklik ook voel, maar die Here het my vergeet, die Here is ver. God is nie daar nie. Dit kan maklik ook in die kerk gebeur, né? Dat in hierdie tyd waar daar baie woelinge is rondom die kerk en waar die kerk van Christus wêreldwyd aangeval word. Eintlik is dit maar 'n indirekte vervolging. Daar's plekke waar die kerk direk vervolg word, waar gelowiges gearresteer word, in die tronk gegooi word, gemartel word, doodgemaak word op hierdie oomblik. Maar daar's ook 'n indirekte vervolging waarin ons geloof getoets word deur omstandighede, deur die tyd waarin ons leef, deur 'n regering wat nie meer beheer het nie, deur omstandighede in ons dorp wat verander, deur verval, deur dit waarmee ons elke dag gekonfronteer word. En daarom wil die Here sy kinders altyd weer terugbring by 'n plek waar ons weet dat hy God is. Waar ons sy woord kan vertrou. Elkeen van ons individueel ook. Die Here wil ons elke keer terugbring na hom toe, om te kom stil staan by hom in sy teenwoordigheid, om dalk 'n draai in die tempel te maak. Dis ook belangrik. Om stil te word met sy woord. Om stil te word in gebed. Om met ander gelowiges te deel. Om saam te bid, om die Here saam te dien, om sy naam groot te maak en te loof en te prys en te aanbid. As ons dit vergeet, gaan die tyd ons oorweldig. Dit gaan eenvoudig te veel word om te hanteer. Te groot, te erg. Die Here wil ons terugbring by 'n plek waar ons weet dat hy God is. Toe Asaf daar in God se teenwoordigheid kom, toe besef hy ook, maar hoe bevoorreg is hy eintlik? Hoe geseënd is hy eintlik? En so seën die Here ook vir jou en vir my. Maar ons gaan dit nie weet nie, as ons nooit by hom gaan stil word en gaan stil staan. Dan gaan ons dalk 'n goeie lewe leef, maar ons gaan nie weet van God nie. Ons gaan nie weet hoe lyk sy hart nie. Vers 23 sê, jy's geseën deur die teenwoordigheid van God. Dit weer galm dwars deur die Bybel. Hy's by jou. Hy gaan jou nooit in die steek laat nie. Hy sal jou nooit vergeet nie. Hy's altyd daar vir jou. Ook wanneer jy hom dalk nie kan sien nie. Of dalk nie kan hoor nie. Of dit voel dalk vir jou so. Vers 24. Jy's geseën deur die beskerming van God. Jy kan weet God is in beheer. Selfs al woed die ergste storm rondom jou. Die disippels het ook getwyfel. Hulle leef vir 3 jaar lank saam met Jesus. Hulle sien sy wonderwerke. Hulle ontdek op 'n manier wie Jesus is. En tog twyfel hulle. Tog twyfel hulle. Hy weet van jou storms. Hy sal nie toelaat dat enige iets jou uit sy hande uitruk nie. Vers 25 en 26.
Jy's geseën deur die persoon van God, deur die teenwoordigheid van God, deur die beskerming van God, deur die persoon van God. En dit beteken ons kan weet dat God alles is wat ons nodig het in hierdie lewe, maar ook in die lewe wat kom. Ons mag nooit die lewe wat kom vergeet nie. Ons mag nooit so vasraak aan hierdie lewe en so worstel met, wat het ek nou en wat het ek nie, wat verstaan ek en wat verstaan ek nie, dat ons die lewe wat kom vergeet nie. Paulus het dit dink ek goed verstaan. Daarom sê hy in 1 Korintiërs 13, nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël. En ons sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag gaan ons alles sien soos dit regtig is. En daai eendag weet ons is dalk nader as wat ons altyd dink. Vers 27 en 28, jy's geseën deur die vrede van God. Ons het rede om fees te vier, om bly te wees, om vrede te hê. Al is die wêreld op sy donkerste. Al gebeur die vreeslikste goed rondom ons. Uiteindelik is God se manier die enigste manier. Uiteindelik maak dit sin om 'n kind van God te wees. Asaf besef dit, toe hy daar in die teenwoordigheid van God staan, toe besef hy, Here, dis die enigste plek waar die lewe sin maak. Waar dit sinvol is. Elkeen van ons, dink ek, is in 'n meerdere of in 'n mindere mate 'n Asaf. Kom ons doen dan wat Asaf gedoen het. Kom sit by die Here. Kom praat met die Here. Vertel die Here van wat in jou hart is. Partykeer is dit 'n krisis, wat ons daar bring. Partykeer is dit dankbaarheid oor goeie dinge wat in ons lewens gebeur. Wat ons net laat besef hoe groot die Here se genade is, wat ons by 'n punt bring waar ons by hom kan stil word en net sê, Here, dankie. Dankie. Vra die Here om jou oë oop te maak, om dinge, die lewe te sien, soos wat hy wil hê, jy dit moet sien. Om ook jou ore oop te maak, sodat jy kan hoor wat die Here wil hê, jy moet hoor. Om jou verstand te verlig, jou hart oop te maak, om te verstaan, dit wat God wil hê, ons moet verstaan. En Jesus het gesê, dis makliker as wat ons dink. Dit is so maklik dat 'n klein kindjie dit moet kan begryp. Waar staan jy en ek vandag? Daar waar jy staan, bepaal dit wat jy sien. Kom ons onthou dit in die kerk ook, in die tyd wat kom. Kom ons onthou dit in ons gemeente, as 'n geloofsgemeenskap. Staan by die Here, bly by hom, nederig, afhanklik. Amen. Ons gaan die Here loof met 'n aanbiddingslied. Hemelvader, ons aanbid U. Koning Jesus, ons bring lof aan U. Ekskuus, Piet, ek is nou, ja. Kom ons sing dit weer, tot eer van die Here. Dankie. Julle kan net so bly sit. Heilig
Here, baie dankie vir u woord. Dankie Here dat ons daaraan kan vashou. Dat u woord kom bevestig dat u God is, dat u getrou is, dat u almagtig is, dat u heilig is, dat u in ons lewens teenwoordig is. In hierdie wêreld. Here, ons wil bid vir ons gemeenskap, ons wil bid vir ons gemeente, ons wil bid vir gelowiges, Here, in ons land. Ons wil bid dat u geloof sal skenk, dat u o Heilige Gees in gelowiges se harte sal werk. En Here, dat u ook verandering en vernuwing sal bewerk deur die harte, deur die lewens en die optrede van gelowiges. Van elkeen wat ontdek het en wat weet dat u die ware God is. Here, ons wil ook in hierdie tyd kom met ons materiële behoeftes. U ken dit alles, u weet wat elkeen nodig het. En Here, ons bid spesifiek ook dat in hierdie tyd waar dit so warm is en waar ons 'n groot behoefte het aan reën en uitkoms, Here, dat u dit vir ons sal skenk, dat u die sluise van die hemel sal oopmaak, die wolke sal bymekaar roep, Here, en dat u uit die hemel uit vir ons reën sal skenk. In hierdie seisoen wat vir ons voorlê, Here, seën ons ook as 'n boerderygemeenskap. Wees met elkeen. Here, gee moed en skenk geloof om ten spyte van die uitdagings te volhard. Ons dank u vir plekke waar u reeds reën geskenk het en ons weet, Here, op u tyd en volgens u wysheid sal u uitkoms gee. Ons bly afhanklik, ons bly nederig voor u. En Here, dan wil ons oproep dat u vir ons ook geestelike reën sal gee. Here, dat u ons as gelowiges sal oproep en sal bymekaar maak. Here, dat u ons op die regte plek sal laat staan, sodat ons ook aan aanbidding voor u kan vergader, kan verenig en u ons ook kan seën, Here, deur vir ons die geestelike reën te gee wat ons as gemeenskap nodig het. Ons bid dit in afhanklikheid in die naam van Jesus, ons verlosser. Amen. Daar's geleentheid vir die opneem van die dankoffers. Die afkondiginge het u so op die pamflet by die deure ontvang. Ons vra voorbeding vir 'n hele aantal lidmate wat siek is en behandeling ontvang of wat moet gaan vir operasies of aansterk na operasies. U sien al die name daar en ons bid regtig dat die Here uitkoms sal gee. Hierdie gebed ook hier ingesluit, Here, aan die einde van 'n jaar sê ons dankie, ons is gevul met ontzag vir wat u gedoen het hierdie jaar, ons bely ons sonde voor u, ons weet ons hulp kom net van u af. Ons is dankbaar dat u vir ons genoeg gee en dat u genade elke dag nuut is. Ons loof u, ons besing u grootheid, Here, u is ons ewige God en koning. Die leierouderling staan hier want hy wil spog met die 90 mm reën wat hy die afgelope week gekry het. Ons is dankbaar, klink my agter die berg het dit lekker gereën en ons glo daar sal uitkoms kom vir ander ouens ook. Albert, wil jy ietsie sê? Jy mag seker, ja. Môre julle. Ek weet nie of julle gesien het nie, maar Dominee Gert het so 'n skelm smaletjie op sy gesig en hy het 'n flinke stap vanoggend en Letia kan ook nie haar smaal wegsteek nie, sy raak agter haar ore vas en arme Franco se hemp is te
is te klein vir sy bors. Wat wil hulle sê, baie geluk. Hulle gaan oupa en ouma word en Franco gaan oom word. Marilei hulle verwag 'n seentjie. Julle weet Marilei hulle is in Ierland. En ons wil net vir julle sê, God se rykste seën en mag hy vir julle baie vreugde bring. En mag hy vir julle baie sonskyn daar bring. Ons alle voorspoed vir julle. Dankie. Ons kan julle vir 'n lekker handeklap gee. So. Baie dankie Albert. Dis goed dat jy gesê het Franco gaan oom word, né? Dan verstaan almal dit nou mooi. En dit was so oulik toe ek nou vir my skoonseun geluk sê verlede Sondag. Toe sê hy, maar pa, ek weet nie hoe dit gebeur het eintlik nie. Dit was 'n bietjie gou. So, ek sal hom nog 'n lesing moet gee as hy nou kom kuier. Ja, ons is baie bevoorreg en geseënd, baie dankie. Goed, ons sluit af met Vlamlied 527, Prys die Heer. Hy is ons vesting. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag. Die Here is my voorspoed, hy sal vir my voorsien, soos 'n pa sal vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, as wat lewe, prys die Here. Prys die Here, o my siel, prys die Here, want hy is goed. Prys die Here, as wat lewe, prys die Here. Die Here is my vesting, die Here is my krag, hy is my bron en hy is my redding, die een op wie ek wag.
Daar is lekker tee en koffie hier langsaan vir almal. Julle is baie welkom. Ek gaan my net verskoon daar. Ek moet gou Kerkenberg toe hardloop. Maar almal is welkom daar by die tee en koffie. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot elkeen se redding verskyn en julle genadig wees. En die Here sal sy aangesig oor julle verhef, na julle kyk en aan julle vrede gee. Amen.